Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Lekker om saam met jou te wees. Nou ons praat hierdie week bietjie oor die, kan ek sê, die harde gedeelte van die Kersverhaal, die nee sê vir die duiwel, die nee sê vir die Herodes, die Josef moes vlug, die sterrekykers moes nie teruggaan nie. Dis hard, mense, die vyand wil mense aanval, seermaak, keer. Hy's 'n mensemoordenaar, hy slag, steel en verwoes, 'n leeu wat rondloop, brullende leeu, en kyk wie hy kan versit. Mens, ek en jy moet weet, daar's 'n geestelike oorlog. Ons kan in Efesiërs toe gaan, hè, waar hy praat van ons wapenrusting en staande bly teen die listige aanvalle van die bose. Mens, daar's 'n oorlog. Een van die goed wat ons moet doen, ons moet harder nee sê vir sonde ook. Mens, sonde maak die deur oop vir die duiwel om jou te kan kom aanval. Hoor wat sê Hebreërs, Hebreërs 12 vers 4. Julle het in julle geveg teen die sonde nog nie tot die dood toe teenstand gebied nie. Die ou vertaling sê, het nog nie ten bloede teenstand gebied nie. Dit beteken, jy val nerwe af, bloed loop. Nee, jy sê nee vir die leeu, die brullende leeu soos Dawid, en jy skeer sy kake oop en bloed loop. Mens, kom ons wees eerlik. Om teen sonde teenstand te bied, is amper soos om op 'n dieet te gaan, kan ek sê. Dis iets wat ek seker die meeste haat in die lewe, is om op 'n dieet te gaan, né? Dis soos om, jy's lus vir iets, maar jy moet nee sê. Jy wil iets doen, want jy dink dit gaan jou gelukkig maak, maar jy moet nee sê. Jy begeer iets, jy wil nou iets hê, maar jy moet nee sê. Nou is die vraag, hoe hard sê jy nee? Né? Hy sê ons moet ten bloede toe, tot die dood toe nee sê. En vir baie van ons is dit nie 'n storie van lewe en dood nie. Né? Vir baie van ons is sonde speelplek. Ag, ons doen bietjie sonde, ons vloek bietjie, ons skel bietjie daar, ons kroek bietjie hier, ons vat bietjie daar, ons flip ou of en vloek ou oor 'n foon of wat ook al. En ons drink bietjie hier en ons snyf bietjie dit en ons kyk bietjie dat en dis klein goedjies vir ons. Die Bybel sê, dis nie iets soos klein goedjies nie. Daai klein goedjies maak die deur oop vir die vyand. En ek en jy moet in ons geveg teen die sonde hard slaan. Nee sê. En ons sonde maak ander Christene seer en laat hulle twyfel en ons sonde het 'n ripple effek, mense. En ons moet harder nee sê. Ek ook. Ek is nie beter as jy nie, moenie worry nie. Ek moet net so op hierdie dieet gaan en sê nee, nee, nee vir sonde. Harder nee sê. En dis wat die sterrekykers gedoen het, en dis wat Josef gedoen het, en dis wat almal nog deur die eeue doen om geestelik te groei. Nee sê vir sonde, klein sondetjies, groot sondetjies. Nee sê vir maklike sondetjies. Nee sê. Hoe doen ons dit? Deur die krag van Jesus, liefde van Jesus. Omdat ons Jesus wil sien groei binne in ons. Kies ons Jesus. Kies lig, kies lewe, kies liefde. Ons kies dit. Kom ek bid vir ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons die krag gee om meer nee te sê. Here, ons kan nie die sonde oorwin in ons eie krag nie, nooit nie. Ons kan dit nie oorwin deur selfbeheersing en selfdissipline nie. Maar tog moet ons 'n bietjie inspann. Tog moet ons ten bloede toe veg, tot die dood toe beklei, lewens en dood, en sê nee, ek gaan nie so nonchalant met sonde speel nie. Ek gaan nie sonde entertain en flirt met sonde nie. Ek sê nee. Dankie daarvoor, Here. U help ons vandag in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.